op kamp. Willebees het een kamp episode in Mabelingwe. Dalk is het een goede idee as julle manne inskryf vir daai naweek. Ons gaan nie net kamp nie, ons gaan vir jou leer kos maak op die oopvuur. Jy leer vir ons wat ouma vir jou geleer het wat niemand van weet nie. En ons sien uit om jou te ontmoet. Maak seker jy skryf in. Luister, sien jy uit? Ek sien baie uit. Enige iemand kan inskryf. Ongelukkig kan ons net een paar mense per episode vat. Maak seker jy is eerste. Kies die spesifieke avontuur wat jy wil doen en skryf het daai in. Skryf net in. Kom raak deel van die trop.